Güneş. Ma facet nu, Constable? Adjutant. Tot dusver gaan dit nie al te goed met jou by jou nuwe stasie nie, of hoe sê ek, Konstabel? Adjutant. Jy en Konstabel Poen ry nou na oom Nolly Koetser se plaas toe. Maar voordat jy ry, is daar 'n hele paar dingetjies omtrent hierdie polisiestasie wat jy baie goed moet verstaan. As jy om 1400 uur rapporteer, is dit om 13:45 en nie 13:46 nie. Onberispelik knope, skoene, uniform. En daar woonkwartiere. Ek wil van die vloer af eet as ek kom inspeksie doen. En dan nog daardie kar van jou. Die trek jy diep agter die woonkwartiere waar niemand, maar niemand dit kan sien nie tot jy eendag iemand gekry het om dit vir jou te kan verwyder. Hoe sal dit lyk as jy as lid van die mag moet jy vir die publiek 'n voorbeeld stel? Hey, pot, pas op man! Uit die pad uit. Swerkaters. Kom aan, satanskinders. Kom aan.